Hulle is kinders, ons is nou al by die 9de geleentheid en ek dink julle is seker al moeg gestap in Jerusalem. Ek hoop julle is moeg, ek hoop julle is so opgewonde soos wat ek en Jakob is. En ek wil nou net sê, as julle sien ons het dieselfde klere aan by elke geleentheid, wil ek net sê dis die enigste klere wat gesteriliseer is, hoor. Nee, ons pot sommer ons het dit alles op een dag geskiet en dit vir julle so gespeel. Maar vandag lees ons Markus 15 vers 33 tot 41. Markus 15 vers 33 tot 41. En wanneer ons daar lees, dan lees ons dat daar het duisternis gekom vir 3 ure, heeltemal donkerte. En maats, ons is mos almal maar bang vir die donkerte, né? Behalwe as jy nou 'n lekker flits het en so. Maar wanneer ons dink aan die duisternis en ons sit hom op daar, dan dink ons aan die sonde. Dis simbolies van die sonde wat gekom het. Adam en Eva was baie bevoorreg. Hulle het elke dag was hulle naby aan God gewees en toe kom die sonde en toe kom daar 'n kloof tussen Adam en Eva. En omdat ons hulle kinders is, is daar ook toe 'n kloof as gevolg van die sonde tussen ons en God. Maar Jesus kom toe en hy word die brug wat gebou word tussen ons en God. En daarom as ons glo dat ons sonde vergewe is, dan weet ons dat ons sy kinders is. En om sonde te doen beteken dat ons baie keer nie vir mamma en pappa luister nie. Sonde beteken dat ons met mekaar beklei. Sonde beteken dat ons baie keer nie die waarheid praat nie. En so kan mense klomp goed noem, né? Alles wat die Bybel sê ons nie moet doen nie, dit is die verkeerde goed, sonde. Eintlik is sonde ongehoorsaamheid aan die Here. Maar maats, ons moet ook die Heilige Gees vra wat binne in ons woon om vir ons te help om die regte keuses te maak elke dag. Nou in Johannes 5 vers 24 staan daar Johannes 5 vers 24 en hy sê dit verseker ek julle wie luister na wat ek sê en in hom glo wat my gestuur het hy het die ewige lewe. Wie luister en wie glo hy het die ewige lewe. Ek wil hê julle moet weer eens hierdie gedeelte lees daar as gesin voordat jy eet of Markus 15 vers 33 tot 41 en dan sit jy weer daar die dingetjie binne in jou houertjie en so onthou ons mos waaroor dit gaan. Mag jy 'n wonderlike dag hê. En onthou vanmôre kry net so 'n klein stukkie wit lap. Jy gaan dit nodig hê vir Jakob se stukkie. Groete.